Okay, so hierdie is episode 13. Dit is die eerste 2 dae van die laaste fase. Die laaste 2 dae van die O, laaste fase. nee. Ja, daar's Of nog die een dag tweede, oor. ja, daar's die tweede Twee tweede. laaste dae. Die tweede dag 3 en 4. Dit is dag 3 en 4 van die laaste fase. That's the one. Hallo, ek is Maggie. Hallo, ek is Sia se pa. Hy is, ja. Sy naam is Gerry. Daar Sia's. Heyo. Sia staan daar agter die kamera. En ons is op Klein Paradys. Ja. Toe besluit Robbie hy neem die werf oor vir die dag. En hy vloek ons. En om eerlik te wees, dit lyk maar vir my of hierdie 'n varkhok is. Ja, hy's baie ongeskik. Baie lelik. Ek is nie verskriklik gespin nie. Gehelp het ek sou regtig, maar ek dink as ek weer terugkom af hiernatoe moet hierdie plek klaar wees en bietjie netjies in, alright. Ek het van die begin af geweet hy joke net. Ons aanstoot, dan ry ons gefvinnig na die dek toe en dan die Ja, ek dek. joke, julle, ek joke, ek joke. Die pype grap. Maar ek wou net hoor, ken enige van julle 'n goeie loodgieter? Want hierdie pype gaan nou bars. Ja, ek sal hom 5 sterre gee. Ja, ek gaan hom ook 5 sterre gee. Die ander twee, Ek waardeer ook die feit dat julle vir my vrye teels gee. Hoe voel dit om jou hande op die vel te kry? Ek gaan nie my hande vir hom maak, dis mal. 3. Nee, 2,5. Vergelyk hom teen die pype een? 3. Okay, fine. Vir al die harde werk hier op Klein Paradys, raak mens nogals klein paradors. 1. Ja, 1. Okay, julle, daai brandstof was energiedrankies. Daai goed laat my uit. Ja, jy hop van die mure af as jy dit gedruk. Dis insane. So ek is nie eers produktief nie. Dis nie eers energie wat ek kan gebruik om iets te laat gebeur nie. Ek is net batshit crazy. So ek drink nie energiedrankies nie. So Cheers met 'n waterbottel. cheers met 'n waterbottel. En jy roep my, Moenie by die deur uitgaan nie. Ah! ek hou jou Houd vas. Jy hou die plank. Ek hou die plank vas en dan hou ek jou hand vas terwyl jy met een hand boor en afshow. Dankie. Ek is nie goed met houtwerk nie. Ek praat van hoe ek geboelie is oor my ore as 'n kind, want ek het eers op 12 gehoorapparaat gekry. So voor dit was ek nog meer hardhorend, nog meer deur die kak. En dan roep iemand my en dan moet ek eers 'n 3-punt draai doen om uit te figure wie roep my. So, die kinders het my maar gespot. Ek is as kind vreeslik geboelie en ek is maar 'n klein weirdootjie. So nou own ek dit, maar op hoërskool is jy awkward. En ek en die mannetjies bou dek in die aand. Ja, ons Tias en Saul, so mannetjies, lekker mannetjies. Hulle het hard gewerk aan die dek. Melk. Dis mos Klein Paradys die, nie Klein Parawys nie. Jy vertel vir ons wat jou heel eerste houtwerkprojek was. 'n Gitaartas. Met 'n handsaag en kombuismes is 'n platpunt skroewedraaier. Gogga het nou so gebyt, ons het nie meer plek vir ons karre in ons garage nie. Dis maar iets wat ek nou maar deur die jare aangehou doen het en Geniet. ja, ek geniet dit en ek het nou die tools wat ek nodig het, het ek in die garage. Nou, dan praat ons bietjie weer oor hoekom ons wil wen en hoe frustrerend dit is om tweede en tweede en derde te wees en Ons is nog die hele wedstryd deur is ons tweede en een keer derde. Ons sal graag vir ons idees en ons uitvoering daarvan 'n wen wil kry. Die geld is great. Maar die erkenning vir die harde werk sal vir my beter wees. net so naby te wees. Dis altyd die minpunte. Dis asof daar die hele tyd gevoel is daar iets is op die punt van jou tong, daai woord wat jy net so graag wil soek en wil sê. Maar dit kom nie uit nie. Dis daai frustrasie. Credits. Credits. Jy mag nie so met my praat nie. Hy kan nie so met my praat nie. Ja, ons eerste en ek dink enigste opregte vassit. Ja, en dan sien ons weer so van episode 1 af waar ek kak uit die tent uitgooi. Ja, baie kwaad. Borderline masochistiese. Ek kan vir julle sê dat Gerry daai dag ongelooflik kwaad was. So kort as wat jy om 1:50 sal sien. Maar dit was nie vir my nie. Julle sal moet wag en kyk waarvoor hy so kwaad was. Net soos Gerry die mooiste dek op Klein Paradys bou, kan hy ook vir jou die mooiste finansiële toekoms bou. So Ooh. Ooh. Pop vir Gerry 'n e-mail. Sy details is in ons socials. Oom Stuart van die konstruksiespan. Ah, Stuart, my man. O ja. Ons het nou in die week 'n boodskap gekry van oom Pieter af dat oom Stuart moet 'n hartvervanging kry. Maar oom Stuart feature nogal in hierdie episode. Hy is die Engelse konstruksie oom. So ons gaan die link in ons description en oral sit. So as jy kan, R5, R10, ja, R100. enigiets help vir hom Stuart. Asseblief julle. Dit sal baie cool wees. Okay, en met dit, wees gaaf en braaf. Ja, like, share, subscribe. Ja, asseblief dit ook. Gaaf en braaf. Cheers.